10 ouens kom. Hulle kom dan sê, nee Moses, Moses nee, ons gaan dit nie maak nie. Hierdie ouens is reëse. Ek bedoel, ons is spys in hulle oë. Dieselfde realiteit, ander perspektief. Joshua en Caleb sê, nee, hulle is spys in ons oë, want groter en sterker is hy wat by ons is, as hy wat in die wêreld is. Mense, ek groet jou uit die hartjie van Namakoland. Ek is op die plaas te Kuilen, by die rots. Dis saterdagmiddag, dis koffietyd en my naam is Frik Weydeman. Mense, dit is weer eens my voorreg en so lekker om jou te kan bedien met die woord van Skepper God hier by die rots op hierdie plaas, die plaas te Kuilen. En wanneer ek opkyk, sien ek die blou lig, die blou hemel en ek eer Vader vandag dat jy ingeskakel is by koffietyd saam met my. En ek vertrou dat vandag vir jou 'n besondere ervaring sal wees. My gebed is eintlik dat ek en jy 'n aangesig tot aangesig ontmoeting sal hê en dat ons perspektief, ons sienswyse, ons gedagtelyne vandag sal verander. Dit het met Paulus gebeur. Ek bedoel, Paulus was hierdie geleerde man, hy was 'n Joodse leier gewees en hy het sekere perspektiewe gehad. En toe ek hierdie gedeelte lees, toe besef ek in my eie lewe, Hemelfrikkie, jy het 'n paar foute gemaak in jou lewe. Jy het 'n paar dom besluite geneem. Dis omdat my perspektief nie reg was nie. En toe ek die woord begin lees en ek ervaar die inspraak van sy gees en die woord kry gestalte in my lewe en net so ook in jou lewe. Mense, toe verander my perspektief. Die realiteit van die lewe het dieselfde gebly, maar my perspektief het verander. Met ander woorde, Vader het my toegerus met wysheid deur sy woord hoe om goed nou te hanteer, want ek het dit voorheen op 'n ander manier hanteer. Met ander woorde, ek het gesien, maar ek was eintlik blind. Ek het gehoor, maar ek was eintlik doof. En dieselfde het met Paulus gebeur. Kom, ek deel dit gou met jou. En daai Paulus was hierdie Joodse leier gewees. Ek bedoel, Paulus het 2/3 van die Nuwe Testament geskryf. Hy was 'n student gewees van Gamaliel. Gamaliel was hierdie professoraat gewees wat in Torah studies gespesialiseer het en hy het Paulus opgelei. En Paulus het gedink, hy beskerm die woord van Elohim. Hy het verkeerdelik opgetree. En dieselfde gaan vandag met jou gebeur. As jy besluit om te shama, met ander woorde om te luister en te doen wat die woord sê. As jy besluit om te teshuva, om te keer van hierdie wêreld, van 'n wêreldgodsdienst, en jy keer terug na Vader in gees en in waarheid, beloof ek jou, gaan die Paulusse in jou lewe opstaan met 'n verkeerde gesindheid, met 'n verkeerde perspektief. So my gebed vandag vir jou is dat die skille van ons oë sal afval vanweë 'n aangesig tot aangesig ontmoeting met Skepper God, Meester Yeshua. Paulus vervolg die volgers van Meester Yeshua. Hy gooi hulle in die tronke, hy laat toe dat Stefanus gekruisig word, hy maak hierdie ouens se lewens miserabel. En hy het 'n ontmoeting gehad op die pad van Damaskus, julle ken die storie. Hierdie aangesig tot aangesig ontmoeting met Meester Yeshua. En daarna was hy vir 3 dae blind. Hoor gou wat sê die woord in die boek van Handelinge hoofstuk 9 vers 18. Hy sê en dadelik, nou kom Ananias by hom. Ananias sê, Paulus, ek is hier in opdrag van Meester Yeshua. Ek moet jou kom salf sodat jy kan sien. Hoor gou wat gebeur. Hy sê en dadelik het iets soos skille, dit is vandag my gebed vir jou, van sy oë afgeval. Hy kon onmiddellik dadelik weer sien. Hy het opgestaan en hy is gedoop. Toe besef ek, toe ek dit lees, toe besef ek maar, dis wat ek nodig het. Dis wat jy nodig het. So ek weet nie waar jy gaan nie. Ek ken nie jou teenkanting nie. Ek ken nie jou Paulusse in jou lewe wat jou lewe ondraaglik maak nie. Ek weet nie wie beskuldig jou nie. Ek weet nie wie agter jou rug praat en wie van jou 'n monster maak by ander mense nie. Ek weet nie, dit kan miskien dalk iemand baie naby aan jou wees. Maar my gebed vandag is dat die skille van jou oë sal afval, dat jy dit anders sal hanteer. Want dan het Paulus se realiteite was toe dieselfde. Maar Paulus se gesindheid, sy perspektief, Paulus kon dit nou sien, maar wat is die ware evangelie? Sy perspektief het verander. Maar die realiteite het dieselfde gebly. So ons leef in hierdie wêreld van boosheid en van stikkend en donker en verwarring. En my gebed vandag by koffietyd is dat jou perspektief sal verander vanweë die woord en dat die woord sal veroorsaak dat die skille van jou oë sal afval. En dis wat die duiwel doen. Die duiwel kry dit reg mense om sluiers oor ons oë te trek sodat ons die ware evangelie mis. Al lees jy die woord, jy verstaan nie. Al snap jy die woord, jy verander nie. En dis wat die vyand doen. So my gebed vandag vir jou is dat jy dieselfde dramatiese ervaring sal beleef en ervaar wat
Paulus ervaar het. Met ander woorde, 'n aangesig tot aangesig ontmoeting, sodat ek en jy kan sien. Hoor wat sê die woord in Psalm 146 vers 8. Hy sê, Skepper God, dis vandag my gebed vir jou by koffietyd. Skepper God, open die oë van die blindes. Hy rig die wat geboos op en hy het die regverdiges lief. Jy al gewonder wat jy moet doen om regverdig te wees. Twee belangrike dinge in die boek van Spreuke wat ryk maak. Is regverdigheid en geregtigheid. Jy kan maak en doen net wat jy wil. Maar as jy daai eienskappe nie in jou lewe het nie, mense, dan het jy nog skille oor jou oë, dan die vyand gekom en hy het sluiers oor jou oë getrek. En my gebed is dat ek en jy dit sal bereik wat Vader vir ons beplan vanweë 'n aangesig tot aangesig ontmoeting. Onthou jy die 12 verspieders wat Moses uitgestuur het in die land van Kanaan, die beloofde land? 12 ouens loop. 10 ouens sien, maar hulle sien nie, want hulle kyk met hulle vleeslike oog. 2 ouens, Josua en Caleb, sien met 'n geloofsoog. Met ander woorde, die skil het van hulle oë afgeval, want hulle weet wie is Skepper God. En hulle kom terug met 'n verslag om te sê, nee wat, Moses, ons gaan dit maak. Hierdie ouens is reëse, maar ons God, halleluja, ons God, is 'n onbeperkte God. Niks is vir hom onmoontlik nie. 10 ouens kom, dieselfde realiteit, ander perspektief. Hulle kom dan sê, nee Moses, mag ons maar gesterf het in Egipte, mag ons maar daar gebly het in Egipte. Moses, nee, ons gaan dit nie maak nie, hierdie ouens is reëse, ek bedoel, ons is spys in hulle oë. Josua en Caleb sê, nee, hulle is spys in ons oë, want groter en sterker is hy wat by ons is, as hy wat in die wêreld is. Met ander woorde, Josua en Caleb het 'n ontmoeting gehad en die skil het van hulle oë afgeval. Paulus, wat eers Saulus was, het verander met hierdie aangesig ontmoeting met meester Yeshua. Die skil het van sy oë afgeval. Paulus het 'n nuwe perspektief. Die omstandighede bly dieselfde. So wie ook al teen jou kom, wie jou benadeel, wie van jou 'n monster maak, hulle gaan dit nog steeds doen. Maar Vader gaan jou 'n nuwe perspektief gee, sodat jy weet hoe om dit te hanteer. Want die duiwel doen dit. Gaan lees asseblief 2 Korintiërs 4 vers 4. Hoor gou wat sê die woord in Psalm 119, voor ek kom lees. Onthou net, ek en jy het perspektiewe. Ek hou nie van dieselfde kar as wat jy van hou nie. Ek doen nie dieselfde goed as wat jy doen nie. Maar die woord, mense, die woord bring eenheid. Die woord bring harmonie. Die woord is die onfeilbare woord van Skepper God. En wanneer ons die woord het, hoor gou my mooi, is daar een doop, daar's een God, daar's een familie, daar's een weg. En daardie weg is meester Yeshua. Hy's die weg, hy's die waarheid, hy's die lewe. Hoor wat sê die woord nou in Psalm 119 vers 18. Hy sê, open my oë. Halleluja. Toe ek dit lees, toe besef ek, Abba, dankie. Dankie dat u my oë open vanweer die inspraak van die woord. Open my oë dat ek kan sien die wonders van u wet. Die wonders van u Torah. Want deur u woord het ons die inspraak van die Heilige Gees. En deur die woord sal die skille van my oë afval om te sien. Maar wat is die ware evangelie? En die ware evangelie is dat ek kan sien die wonders van die wet. Die wonders van die Torah. Torah beteken Bybelse instruksies. Skepper God se instruksies vir my en vir jou om te kan lewe in hierdie donker, bose, verdraaide, verwarrende wêreld. Sodat ons perspektief sal verander om te weet, hoe kan ons opstaan en uitstaan in hierdie verskriklike wêreld? Mense, in die oomblik as jy dit snap, die oomblik as jy die skille afval en jy weet waaroor dit gaan. Ek bedoel, hoor gou hierso, Skepper God, open die oë van die blindes. Jy kan uit die kerk sit, jy kan die woord lees, maar as jy klaar gelees het, dan weet jy nie wat jy gelees het nie. Jy kan dit vanaand lees, môreoggend as jy wakker word en jy vra vir jouself, wat het ek gisteraand gelees? Gaan jy heel waarskynlik al vergeet het. Maar wanneer jy dit snap en dit word deel van jou lewe, mense, sal jy sonde begin haat en jy sal sy woord liefkry. En wanneer jy sy woord liefkry, sal die Gees, die Ruach, daardie woord lewend maak in jou binneste. Die skille gaan afval, jou perspektief gaan verander en jy gaan 'n man en 'n vrou wees wat wandel in die weg en die waarheid en die lewe. Halleluja. So hier by die rots op hierdie Saterdag by koffietyd is my gebed vandag vir jou, dat jy soos Paulus hierdie dramatiese
belewenis, ervaring, ontmoeting hê met Meester Yeshua, want dit is in sy woord. En as ons hierdie ervaring het, dat ons eers blind sal raak en dan kan sien wat is die waarheid van sy woord. En as ons die waarheid van sy woord het, mense dan loop jy mos in 'n nuwe rigting. Dis hoekom daar 'n nou pad en daar's 'n breë pad. En baie mense op die breë pad dink hulle is op die regte pad, want die woord sê, hy sê daar's 'n weg wat vir my reg lyk, maar die einde daarvan is die weë van die dood. My gebed vandag vir jou is by koffietyd, hier by die rots, is dat jy hierdie ontmoeting sal beleef en ervaar, en dat jy soos Paulus 'n verandering sal ondergaan, 'n transformasie sal ondergaan, 'n metamorfose sal ondergaan, en dat ek en jy sal wandel in die liefde vir sy woord, die liefde vir sy gebooie. Open my oë, dat ek kan sien die wonders van u wet, die wonders van u Torah. Mense, baie dankie dat jy vandag ingeskakel was by koffietyd, hier by die rots, op die plaas te Kuilen, en dankie dat ek en jy kan saam staan, mekaar in die oë kan kyk, sodat ons kan sien die skil het van ons oë afgeval. Dis my gebed, dis my wens, dis my begeerte vandag vir jou by koffietyd. Van my kant Frik Weideman, by die rots, op die plaas te Kuilen, Hartjie van Namakoland, ek groet jou in die wonderbare naam van Meester Yeshua. Halleluja.